Baie welkom by Melk in jou tee en ons het verlede week begin gesels oor mensehandel en ek is so bietjie geskok en ek hoop julle is ook geskok want dit is belangrik om te weet wat in ons land aangaan. En ek wil gou vir julle aanlees aanhaling weer eens lees van Barack Obama en hy het gesê change will not come if we wait for some other person or some other time. We are the ones we've been waiting for. Dit is nogal profound. Excuse vir die Engels, maar dit is net amazing. We are the change that we seek. En ek hoop dat hierdie program vandag regtig ernstig met jou praat. En as jy betrokke is of vasgevang is in mensehandel of jy is in 'n situasie waar jy weet hier is moeilikheid, wil ek jy moet asseblief ons gaan nou vir Emma vra waar en hoe kan julle uitreik na haar. En as jy vermoed, is daar iets spesieus in jou buurt, like, en ek weet die Heilige Gees sal jou wys, dat julle ook vir Emma sal kontak, dat ons mense sal kan help om uit hierdie vasgevangenheid, of wat ook al, geborgenheid kan uitkom. Geborgenheid is nou nie die regte Afrikaans nie, maar julle sal verstaan wat ek bedoel. Nou, uit die tronk. Uit die tronk, daar is die woord, dit is 'n tronk. Emma, sê vir ons, waar, hoe kan die mense hier uitkom? Wie kan hulle kontak? Ja, dit is belangrik. Die eerste program is natuurlijk belangrijk om te verstaan eers wat het is en die tekens raak te sien van wat mensenslavernij is, maar Brave to Love is die organisatie wat help met dit en so ons mense kan ons kontak. Maar die naaste polisiestasie is ook een kanaal. Ek dink dit is belangrijk. Die wet sê eintlik as jy weet van 'n kriminele oortreding en jy rapporteer dit nie, is jy aanspreeklik. Ja. Vir alles wat by kinders kom. As daar enige seksuele oortreding is teen 'n kind, moet jy dit rapporteer immediately. Ek sal voorstel eerst jou naaste polisiestasie en anders die maatskaplike werker wat sy moet reageer om dit dan te rapporteer by die polisie. So dis verskriklik belangrik. Jy kan nie, if you see something, rather say something. Dis gewoonlik belangrik, want die gemeenskap weet gewoonlik wat in die area aangaan en goed, en dis gewoonlik die gemeenskap wat dan die goed rapporteer, om die meisie vry te kry, want het is gewoonlik jou bier, dit kan wees, so dis belangrik om te verstaan, en dis 'n wereldwijd ding, maak is ook wat 'n land jy is nie, dit gebeur, so as jy iets weet en tekens, en dan natuurlijk ook die Human Traffic Hotline, 0800-222-777. Okay. Is makkelijk, hulle sal een screening doen, as hulle sal vraag screening doen, en dan kan hulle dit ook rapporteer die regte kanale, as hulle nie by ons uitkom nie. Belangrik, rapporteer eerder, as jy onseker is, eerder sê. Hoe gaan julle so met die sosiale media werk om hierdie ding te bekamp? Want ja, so ons doen ons baie, is bekommer daaroor. Ja, so ons doen baie bewismakingsprojekte ook op social media en daar type goed. Daar is baie organisaties wat ook in skole ingaan. Ons raak so 'n bietjie aan die skole en goed. Daar is ander organisaties wat net werk met bewismaking. Ek dink is belangrik. Ek dink die skole is belangrik om uit te vind wat gaan in die dat jong meisies weet waarvoor om uit te kyk, daar type goedjies. Dat 'n jong meisie, 'n tiener meisie boor te verstaan, wat is human trafficking en hoe kan sy kwesbaar raak vir dit en in die hande van die trafieker land. En dan, ek dink dis baie belangrik, maar sosiale media, ek dink ouers moet, sorry, ek sê dit in baie kras, maar parents need to wake up. Ouers moet wakker word. Ek dink ons is baie, daai foon gaan nie in haar kamer nie, daar is nie 'n manier nie, want dis op baie geselsies en goed wat hulle begin gesels en hierdie kereltjie en daai kereltjie en hierdie social media en sy weet nie, sy so ek leer, ons leer die kinders wat hoe om jouself veilig te hou op sosiale media, het jou privacy settings reg, jy aanvaar nie net enige oukie wat oulik lyk nie, as jy hom nie ken, nie ken jy hom nie, om te hou sosiale media, dis nie 'n regte verhouding, jy kan nie verhouding, en ongelukkig as meisies alleen word, en hulle is baie, hulle word ook geboelie, of hulle is kwesbaar emotioneel, dan soek hulle aanvaarding, en dis wanneer sy in 'n gesprek raak met 'n ou op Facebook, en dan, maar nie, maak ek vriende met die dude, maar jy kan nie vriendskap ben jy rarig met iemand op Facebook nie. Verhoudinge word nie, kan nie, is oppervlakkig op Facebook en die persoon
nee, nou enige verhouding, die eerste 6 maanden gee ons voor, na 6 maanden, dan sê jy, wie is die kerel rarig? Wie is nou rarig, as jy hom nou, sy punte nou tref, dan sê jy, wat is die ware karakter wat uitkom, en daai, ek dink daai leer vir jong meisie, is belangrik vir ouers om betrokke te wees, en haar emotionele veilige omgeving te gee, wat sy, wat jy gesonde verhouding met jou kind het, maar ook die boundaries dan het rondom daai. Daar is tegnologie wat mens kan gebruik, daar is apps wat mens kan gebruik, ek dink ouers kan gerus bietjie Google en bietjie kyk watter apps kan hulle op die fone sit, om te kyk wat ek meen, om daai foon te monitor. Ja. Dis toch, ek sê toch, my meisies en my, so ek, is my eiendom, ek het 'n telefoon, my foon, verstaan jy, en ouer moet toegang hê tot en haar waardes leer, dat sy kan voel sy is veilig. Gewoonlik as 'n meisie nie 'n veilige hawe het nie, 'n safe zone, haar familie nie sy, as dit gebroken is, dan het sy nêrens omheen te gaan nie. Dan land sy in die hande van iemand wat hom misbruik. En dis daai wolf. Ja, wat ek nou aangedink het, is, jy weet, mens sê nou, jy weet, ons praat nou van meisies wat nou reeds in die hoe sê, met mensenhandel bedrijf of wat ook al beland het. Maar sociale media, ek weet van soveel kinders wat met WhatsApp gekontak is deur mense wat hulle nie ken nie, wat hulle voordoen as meisies. Ek weet, my seun is al so, wat hulle foto stuur van hulle self, baie ontblootende foto's, en dan vra hulle vir foto's van hulle gelukkig, jy weet, het my seun met my kom praat, want ons het 'n oop verhouding. Maar, jy weet, dan stuur daai kinders foto's van hulle self, en dan word hulle afgepers. Ja. En hoeveel kinders het ons nie al van gehoor, wat selfmoord gepleeg het, ons het nou die dag gepraat van kinders wat selfmoord pleeg, want hulle daai shame, hulle daai vrees, wat gaan my male sê, wat gaan die mense sê, maar, wat kan sulke kinders, kan hulle julle ook kontak? Ja, verseker, so ons sal daai kan stuur, maar ek dink om die polisie, want kyk, die polisie het 'n eenheid FCS wat werk met seksuele oortredings, en dis rarig amazing, en dis rarig fantasties, en wat juist met daai goed werk, want sodra 'n kind, as daai pornografie gestuur word van 'n kind wat minderjarig is, onder 18, is dit op daai oomblik 'n kriminele oortreding. So dis dan 'n saak wat in daai persoon, en as daai persoon dit uitgelok het, eerstens die foto gestuur, so, en self al stuur daai persoon eerste foto, verstaan jy, dis pornografie, dis, en dis van 'n sexual exploitation of a minor, so dis 'n kriminele saak, dadelik. Julle mensenhandel is nie net op meisies gerig nie, nee? Ja, so ons fokus op meisies, want statistieke wys, maar die meeste is vrouens en vrouens en dogters, veral ons kyk na die sekstryd, maar ja, daar is seuns verseker, ons kyk ook net, soos ons kyk waar die mans inkom is, baie keer met labor trafficking, en dan, het kan ook in die seksbedrijf wees, en dan ook, ongelukkig, as ons kyk na organ harvesting, organe wat dan op die swartmark, waar die kinders dan, kyk, Suid-Afrika se statistieke op kidnappings is verskriklik hoog, en net, ek dink, as ek het reg het, ek wil nou nie verkeerd sê, maar 50%, net 50% kry ons terug, die ander is weg. Ek wil net 'n vraag vra, en ek dink baie mense wonder hoe per ongeluk land jy nou in hierdie ding. Is Uber en Bolt, daai metodes, is dit veilig? Of is dit nie veilig? Nee, ek kan jou afvraag vir jou antwoord nie. Okay. Ek kan nie. Het jy al sulke gevalle gehad? Ja, ek sou versigtig gewees het. Ek dink mense moet oop wees. Mense weet nie wie mense kan vertrou nie. Ek weet wel, ek werk self met die organisasies wat die sekuriteit doen vir daai, en hulle die sekuriteit maatskappye wat Uber veilig hou, weet ek is goed. En ek weet ook, Uber werk ook saam met die polisie, as daar sake is. So, maar ek weet, ek het nou onlangs gesien hoe Bolt byvoorbeeld vroue drivers inkry, want ek het al klagtes gekry van mense, maar dit is nie iets wat Uber of Bolt natuurlik kan beheer nie. Ja. Maar verstaan jy waar meisies kwesbaar gevoel wat die ou, ek het met 'n vrou gewerk wat in Turkye was, en die taxi driver het net 'n ander route begin vat. En gelukkig was sy soos 'n sterk Suid-Afrikaanse vrou, en sy het ombeet gekry en gesê, jy dra daai kar uit die kar nou om, en dis dan nou of jy gaan iets oorkom, verstaan jy, so, maar die kans, die kans vir trafficking was daar, so, vir alles as buiteland kom, as ons kyk na lande soos Turkye, goed, meisies, ek dink, voor jy jou dogter stuur na oorsee land toe, dan background check jy daai job, en dis baie gevaarlik, want as daai meisie, ons het 'n meisie al, een van ons ouens in ons span het 'n meisie al gaan haal, van die vliegtuig af.
want dit was net een e-pos wat gestuur was, en toe is daar allemaal Eastern European lande wat, wat gesiesie was op die e-mail, en toe besef hulle, hoorie, maar hierdie meisie is op pad om getraffic te word. Ja. Oef. En het was een valse werksgeleentheid. Mm. En daai, ek dink daai met ons baie, vooral vandagse tyd, want omdat ons kinders nie in Suid-Afrika werk kan kry nie, so dan gaan hulle juist oorsee. Precies, so ons moet dubbel en dwars. Ja, ek meen, ek in die modelagentskap is selfde probleem. Ek het op die tyd redelijk bewus maak gedoen met die modelagentskap. Ek het self modelwerk gedoen. Meisies wat eweskielike modelwerk wil ingaan. Die modelwerk is moeilik om geld te maak in dit. So nou, dan wil een meisie so graag model wees. En dan begin sy ander maniere te doen. Sy begin in soft porn in te gaan, sulke type goedjies. Mm. Daai goedjies, maar ook, daar is modelagentskappe wat meisies inlok en aan hulle tref. Ja. Oor die hele Afrika en ander lande. So dit is een ongelukkige probleem. Hoorie, maar ons is redelijk nou bewus gemaak van die goed, maar vertel vir ons van julle suksesverhale. Ja, ek is baie dankbaar. Ek het bietjie op julle webtuis te gaan loer, en ons is, julle doen Street Light, Adopt a Life, Beautiful Brave, dit is vir my so mooi, en vertel my eerst die naam van wat julle Brave to Love, hoe het jy op dit besluit? En dan vertel vir ons van jou stories, van julle. Ja, soos die eerste program het ook gesê, ach, liefde, na. Liefde lyk soos iets. So, liefde is nie net een woord wat uit jou mond uitkom nie. Jesus is liefde, en ons is sy liefde op die strate. En love must look like something, iets liefde moet soos iets lyk. En dis ook om ons braaf genoeg is. Ek dink die Here het vir my so een liefde vir die meisies gegeef wat in prostitusie is. Ek dink dit drijf my om partyke braaf te wees vir hulle. Om my lewe op risiko te stel, om in die plekke in te stap, soms met gewere en alles. You become fearless because you are driven by the love in Christ. So dis hoe ons brawe liefde begin het. Ek is verskriklik, dit vervul jou, as jy die werk van die Here doen, is al vervulling wat saam met dit kom, wat jou laat, wat vir jou vreugde gee, in a contentment gee, vir wat ons doen, dis rof. Partykeer voel jy wil, ek het wakker geword in die aande, partykeer met trane wat oor my gesig hardloop, wat ek net vir justice wil beklei, van die meisies, want ek sien injustice, partykeer net in die systeem, ongelukkig. Maar ons meisies, ek is baie trots op hulle, so ons doen, ons werk saam met die polisie met die, as ons een meisie moet uithaal, wat ons natuurlijk werk met die informatie en die, wat ons kry, en dan sal ons saam met haar, sy word dan in die syf geplaas, en dan hardloop ons saam met haar die journey om het langtermijn saam met haar te hardloop. Soos wat die Here maar die meisies vir ons stuur en ons kan nie saam met allemaal, die wat daar is baie meisies, maar die wat ons voel ons kan, het kan ons mee werk ons saam mee. En dan, ons is die eerste organisatie in Suid-Afrika wat die tweede fase huis vir survivors of trafficking het. So ongelukkig sien ons met trafficking, dit is een langtermijn genesingsproces met een meisie. Dit sien net een 3 maanden in een safe house nie. Voor alles daar dwellings betrokken was, die trauma is baie meer intens as net een gewone verkrachting of so. Dit is een herhaaldelike trauma wat gebeur. So dan glo ek in education, in onderrig. So ek probeer die meisies dan ondersteuning te gee. So ons het een huis waar die meisies dan deur school gaan, hulle maak hulle school klaar, skills development, ons lei hulle op as coffee baristas, allerhande skills wat hulle kan kry om dan te integreer in een omgeving waar sy eie salaris, haar eie geld kan kry en nie een trafficker wat al haar geld vat nie. So dit is een volkome vryheid dan, wat sy kan beleef. En ja, so ons meisies doen fantasties. Ons het al 56 meisies en al vrygekry van het ons begin het. Daar is baie meer wat ons al uit prostitusie ook gekry het. Ek is nie precies wat ons statistieke is nie. Ek dink ons staan op 139 uitreike al gedoen in areas. En dan sal meisies wat fantasties en baie trots op hulle. En kry hulle ook berading vir die trauma. Natuurlijk, ja, dit is baie belangrijk. Maar dit is nie verniet nie. Nee, is even niet. Dit is alles kost van hand. Ja, as julle weet hoeveel kost het my meisie uithaal. Ja, so ja, nee, dit is even niet. Ons maak staat op mense se donaties vir die proces. Ja, my meisie uithaal kost het so 1,005, maar dier een maandelikse die proces te vat, kost het omtrent 10,000 een meisie om haar dier die proces te vat. So dit is een bedrag, maar elke bietjie help. Mense wat gewillig met ons partner vir R500 een maand of ietsie een maand, en dan sit ons met companies wat ons kan help om soos een huis op te sit. Ons het daar
'n verskriklike behoefte om aan huise, om hierdie meisies deur daai proses te vat. So Suid-Afrika is baie agter op mensenhandel, ons restaurasieprosesse. Dis hoekom ons NGO's het wat fondse insamel om hierdie prosesse te help, die meisies te help. Maar mense wat soos finansieel uit die aard van die saak wil bydra, kan na julle webtuiste toe gaan. Ja, groot asseblief. Mense wat miskien wil betrokke raak by berading, as jy nie finansies het nie, maar jy het Afrikaanse woord skill waar jy wat jy so hulle kan julle dan kontak. Verseker, en ons werk ook in verskillende areas, beteken ons probeer goeie bande te hou met ander safe houses ook. So ons het die Brave Home, as ons 'n oorvloei dan maak ons seker ons versterk die huise wat ook met traffic victims werk om 'n oorvloei na hulle toe te wees ook vir skills development of berading of wat ook al nodig is dan in dit. So dit is landwyd. Ja, verseker. Ja. En nou wil ek graag vra oor die pink pakkies. Wat of pers? Wat ou kleur is? Wel, Brave to Love se kleur is mos pink eintlik. Ja, ons het ons is eintlik rooi. Ja, maar ons is ons Maar profeties is van rooi. Ja, maar profeties, ja, pink en rooi. Maar dit is healing en dit is wat jy doen vir die meisies. En liefde, nee. Maar wat ek wil weet is wat is in daai pakkies, want dit is vir baie van die meisies die eerste kontak. Dit is wat hulle soos wat hulle in So partykeer met 'n meisie, dit hang van waar sy en watter area sy is, maar partykeer is die armoede groot, maar so partykeer kort sy eintlik eerder kos of 'n toiletry bag. So ons partykeer vat ons toilet ware sakkies en goed, maar ons kontakpunt met op 'n uitreik is om te seker te maak sy weet ons is lief vir haar en sy kan ons vertrou en ons is nie om haar te oordeel nie en sy kan ons bel as sy hulp nodig het op die helpline. So ons wat mooi goed, wat vrouwens dink is mooi. Lipsticks en oorbelle en mooi goed en 'n parfumpie en 'n sweetie en 'n chokkie en iets wat net oulik is en mooi is wat sy gaan voel. Jy goed die party ons skryf briefies in net dat sy voel sy is waardevol en sy ons is lief vir haar en liefde gaan haar hart verander en liefde en God het nie van haar vergeet nie. God knows her name. Dit is belangrik. Ja, ek dink so want ek bedoel ek dink in daai bedryf voel 'n mens invisible. Mens voel... En jy bid en jy bid en niemand kom niemand op, hoor jou nie. Ja, niemand stap deur die deur nie. En die meisies bid rarig. Ja, die meisies bid rarig. Ons het 1 jaar het ons profetiese woorde, ons in net in ons area sien ons omtrent so 200 meisies, al te saam op ons uittrekke met al ons verskillende areas en kerke wat saam betrokke is, kom ons by so 800 meisies uit. En ek meen, het ons 200 profetiese woorde uitgeskryf apart en nie net Here vertrou daai profetiese woord gaan by die regte meisie eindig. Jog, en toe ek klaar is met daai uitreik, toe voel ek net die Here vir my sê, Emma, my daughters are talking to me again. My dogters praat met my weer. En want dit het in daai koneksie gebring. Ek meen, 2 weke terug, toe kry ek 'n oproep van een van die bordele wat sê, ek weet nie of my video ekie gesien mag sê, hoorie Emma, die meisies vra vir hulp, kan jy kom bid? En toe gaan ons hou ons kerk in die bordeel. Toe gaan ek na die bordeel toe en daar het die 6 meisies gestaan. Ek het vir hulle die evangelie gedeel en met trane in die oë en ek maak dit nie maklik om Jesus te volg nie. Ek is nie toe like Daniel love en follow him. Dis nie wat jy kan kry uit God uit nie. Is jou lewe terugvergeen en sê dankie dat hy my sonde vergewe het en die meisies het trane in hulle oë. Ons het vir hulle gebid en goed, die meisies het begin kerk toe kom en hulle kom kerk toe en ek is baie lief vir hulle. Ja. So die evangelie in die donker plekke. Waar Jesus ons wil hê. En ek dink dit is wat ons baie keer mis. Ons dink om die Here te dien of om 'n bediening te hê, moet half so, dis lig en dis glamorous en dis mooi en dis pragtig. En ons is eintlik, moet ons Jesus wees. En as ons kyk wat Jesus gedoen het, toe hy op aarde gekom het, hy was nie glam nie. Hy was by die mense met en hy het vuil hande gehad. En by die prostituie en die dronkers en geworpenes was hy. En hy het by die aan huis gegaan. En met die vrou by die put gaan praat en die ou wat siek was, die ou wat gestink het, die ou wat en ek weet nie en ek moet eintlik myself ook praat, dink ek sal ons dit doen. Sal ons bereid wees om alles op te gee vir dit? Ja, kyk, ek dink almal het 'n ander roeping. En dit wat jy vir geroep is, het jy die grace voor. Ja, natuurlijk. So, maar as mens weet jy is geroep vir so iets, dan moet jy gehoorsaam wees daaroor, soos wat jy was. En met dit gee God vir jou daai grace, daai waagmoed om dit te kan doen. En die beskerming, en sy beskerming.
Weet ons, ons allemaal is nie geroep om dit te doen nie. Ek geloof wel allemaal is geroep om in die donker in te gaan. Ja, oor die donker ja, definitief. Maar want, ja, ek weet met wat ons doen, maar ek geloof rarig, die evangelie is op allemaal sy, en jy het 'n keuse om dit te bring, maar wie ook al, as jy die dag wakker word, wie ook al voor jou staan, wie ook al Jesus jy nou wil, ek het al, ek weet, Jesus is baie lief vir die ryk en die arm. Ja. Partykeer staan jy voor 'n ryk ou met 'n Ferrari en hy het Jesus nodig. Partykeer staan jy voor die prostituut op die strate wat niks het nie en hy en sy het Jesus nodig. So wie ook al, so ja, dit, ek glo ons allemaal word geroep vir dit. Ek glo ons allemaal word geroep in die evangelie te bring waar ons is, om lig te lewe en liefde te leef. En dis wat die verskil maak. Ja, verseker. Ja, ek besef allemaal gaan nie doen wat ek doen nie, maar. En is eintlik dit wat jou naam van jou ding, Brave to Love, ons is nie braaf om lief te hê nie. Mm. Ons sukkel met dit. Ja, ja. Want dit is braaf om iemand lief te hê wat jy reg nie van hou nie. Oh, ja. Ek meen, kom ons wees eerlik. Of iemand lief te hê wat jou man gevat het. Ja, of jou seer gemaak. wat die mans in die bordele, of is on jou maar lief te hê, van wat het, ja, jy het veroorsaak het my huwelik, of is on jy, dit is 'n brawe liefde. Ja, dit vat baie om lief te wees. Maar ek weet die Heilige Gees versterk ons om dit te doen. En absoluut. Ons kan nie ons eie krag vergewe nie, ons kan nie ons eie krag lief hê nie. Maar hy is liefde. En yes. Ja, ek meen, ek het eendag in die kerk gestaan. Toe voel ek die Heilige Gees my, toe het ek so begin huil, want ek het gevoel God se las net op my kom. Want ek het ewe skielik al hierdie jong meisies in verskillende townships en areas en skole gesien hoe hulle seksueel gemisbruik word in Suid-Afrika. En ek het gevoel hoe God huil vir hulle. En dis ook om ek weet wat ek doen, kom doen wat ek doen. Want ek het God se las begin voel vir dit en hy het my begin dryf. Maar ons moet op 'n plek kom van waar ons gebreek word en nederig raak om daai roeping te kan ontvang. Yeah. Anders hou ons aan met ons eie lewens en ons gaan aan. Ons kinders gaan tyd vat, die man gaan tyd vat, almal gaan tyd vat, ons gaan aangaan. Maar jy moet jou hart oopmaak en sê, Here, U wil en nie myne nie. Soos Maria gesê, toe Maria moes die engel toe gevra en sy het gesê, yes, laat dit met my wees volgens u wil. Mm. En dit sê jy kom op 'n plek wat jy regtig liefde kan leef. Dis en waar. Jy gaan dood vir jou eie roeping. En dis 'n verhouding met God. Mm. Dis 'n verhouding met God en 'n intimiteit wat jy saam met hom het, wat hy jou sal vat by moet wees. En op daai noot van soos wat u wil, Here. Soos wat u wil en dit is waarmee ons vandag wil afsluit. En ek wil julle herinner as julle in 'n situasie vasgevang is, kontak ons. Kontak Brave to Love. Jy hoef nie daarin vas te vang te wees nie. En as jy vandag voel om betrokke te raak en jy voel gelei, kontak hulle ook, kontak ons en raak betrokke en kom ons wees die Here se voete en sy hande vir hierdie wêreld wat stikkend is. Tot 'n volgende keer. Bye bye.